Kom sit, Lelanie. Wat bly druk? O, dis waar. Ek gaan so lank een skink. Okay. Ek moet net seker maak sy is loud. Wag. Ek gaan hom net terugvat want daai was nou baie vinnig 4 sekondes. Daar's ons iets. Okay, kom ek. Hy tel af 17. Ek gaan nie lieg nie, ek is 'n bietjie nuuskierig oor hierdie drink. Ek dink dit gaan lekker wees actually. Ek sê groot groente fan. Ek ook nie, maar hier's mos nou lekker heuning en moenie Hy sonder ruik my lekker. proe nie. Ek het net geruik. Laat ek wil net my skaap op my skoot sit. Wow! Welcome back to Die Spoor Af. As we gather here with the golden hour casting its warm embrace and the aroma of teal tracker tea filling the air, I've got a little something to set the mood. Lolly. Daar is 'n graai of gravot dat jou mile word. Gravot. Huge effort. For those of you wondering about that iconic tune, let's dive into a quick history lesson. That song, known as Ancient Voices, has its roots in a Russian folk song named Poidu Vuidu na ulitsu, which means I'll go and get outside. Through a series of musical twists, turns, and a sprinkle of legal drama, it transformed into the anthem of Survivor we all recognize today. As they say, it's been a journey. Now, before we dive deep into our challenges, Lelanie, Jwanie, I want you both to take a moment. Reach out and grab a nachi. Let it ground you, connect you to this adventure we're about to embark on. This is an honor, a privilege. And remember, in this game, you've got to keep digging, keep pushing, and always trust your vibe. Or should I say, tribe? This is Jwanie saying, welkom bij die kampvuur. Skalom en gesels. Het jy die Sprinkle of Legal Battle gehoor? En sy het gesê hierdie die was 'n folk song ietsie. Ja, dit is Sprinkle something and a sprinkle of a legal battle. Oh my, so daar was seker iemand wat gesê het, nee, daai is my liedjie. Ja, soos wat met Bernice gebeur het met Lyfie. Is dit? Ja, almal het dit probeer claim as ek het dit geskryf. Maar dit is ook 'n folk liedjie tipe. Hulle kan nie die skrywer opspoor nie. Dit is soos 'n volksliedjie. Dit was nie 'n lange hoof van of enige iemand wat dit geskryf het nie, maar haar label het voordat hulle dit vir haar aangebied het vir duisende ander sangers wat te goed was om dit te sing of op te neem aangebied. En toe sê hulle vir haar sy moet dit opneem. Toe sê sy, cool. Neem sy dit op en toe wen dit beste single Afrikaanse single en dis by almal hierdie. soos maar hulle het dit eers vir my aangebied, dis is dit myne. Exactly. Nou wil hulle almal krediet hê en hulle sê dis 'n plesier, maar dis my liedjie. Wow. Whatever. Maar ek wonder, Hier is 'n goeie narkie. is 'n teeny tiny narkie, maar hy's baie lekker. The smaller the nachi, the sweeter the juice. You can say it ain't so, but darling, what's the use? The darker the chocolate, the richer the taste. Now baby, run and tell that. Dis hairspray. Dis seker, jy verwys na iets wat ek se pauses om te weet wat dit is. Het jy nog nooit hairspray gekyk nie? Is jy stout vir 'n musical? Ja, Well, ek meen ek love Mamma Mia, en ek love Grease. Mamma Mia kom planke toe volgende jaar. Suid-Afrika, Ja, soos die legit ene. ja. En die teaterhou. Okay, ons gaan kyk. Ek sal dit gaan kyk. Hy's juicy. Ja, my vingers is taai. Maar ons is hier buite in die natuur. So ons moet seker maar gewoon raak daaraan. Golden hour. Man, let's just clarify, daar was nie 'n golden hour in die laaste 3 dae in Pretoria nie. Dis fyn. We had to fake it. Maar ons het goed gedoen. Anyway, hierdie teekie, dink ek het ons dalk net vir 'n titseltjie te lank in die sitrus gelaat. En dis hoekom ek reageer het soos wat ek reageer het. Hy's liggies suur. Hy is 'n liggie suur, maar ek wonder as ons nog van daai blueberry juice ingooi. O, nou is hy lekker, na die narkie. Maar dink jy ons moet nog blueberry juice bygooi? Jeff,
Jeff, die Jeff, kan audience ons- soek. Nee, ek moet nie daar afsit nie. kan ons blueberry juice kry? Jeff is soos dink Jeff is ready to dink rumble. Jeff is production manager hier so. All right, for our first challenge Dankie. today called Sterre van die Skerm, it's a battle of wits, memories, and storytelling prowess. Lelanie, Jwanie, I hope you've brought your A game because this one's going to be a doozy. Lelanie, rumor has it you once auditioned for Survivor South Africa. That's right. You stepped into the arena, faced the elements, and put your heart and soul on the line. And Jwanie, word on the island is that you graced the screens on FliekNet Foendies, on CakeNet. A different kind of challenge, but a challenge nonetheless. So here's the deal. You each have 3 minutes to dig deep and share with us your journey and adventures in the realm of game shows. But here's the catch. You've got to make it as dramatic, as intense, and as thrilling as a Survivor Tribal Council. Think of it as a storytelling duel. The stakes, bragging rights, and a step closer to being the Moes op ultimate concerten gedink fun het. Die Spoor Af survivor. Wow, this is going to be huge. Remember, it's not just about the story, but how you tell it. Lelanie, you're up first. The stage is yours. And go. Okay. So. Check die timer. Ek dink die mees dramatiese deel van die hele proses is nie om te besluit jy wil inskryf enigiets soos dit nie, dat wanneer jy deur die rondes kom, dan is daar 'n punt waar hulle jou net op 'n Sondagoggend bel. Soos jy het nou net uit die kerk uit geloop, skryf jy jou oproep, dan is die ou soos, "Hallo, ek was van Survivor, kan jy asseblief gou vir my hierdie vrae beantwoord?" Dan is jy soos, "Okay, cool, shappie." Dan sê hy vir jou, hoekom dink jy gaan jy 'n goeie participant wees? Hou jy van Survivor? Kan jy swem? En ook vra hulle vir jou, vertel vir my iets wat jy nog nooit vir enigiemand vertel het nie. En ek, die stupid mens wat ek was, want ek's 'n baie eerlike mens, het toe regtig vir daai persoon 'n geheim vertel wat hom getraumatiseer. Well, he's my trauma board. Solidly. En ek dink dis hoekom ek nie ingekom het nie. Ook dink ek het nie ingekom nie, want hulle het 'n ander gay vrou gekaap. Daai seisoen. Dis vertel my iets wat jy nog nooit vir iemand vertel het nie. Ek sky. Presies. Maar ek meen, ek dink ek sal dit teen nog steeds wil doen. Maar ek is meer geared en ge-equip vir die Amerikaanse een. Ja. Want ek het soos 1 episode van die Suid-Afrikaanse Survivor gekyk en toe kom ek agter hierdie mense dink nie hulle dink nie oor die game soos wat die Amerikaners oor dit dink nie. Ja. Daar's nie so baie strategie in dit nie. Ja. Dis meer net 'n politieke mishmash en jy moet weet hoe om soos die trauma van Suid-Afrika te navigate. Ja. Ja, so ek voel maybe eendag en dan sal ek inkom met soos 'n Amerikaanse playstyle, En dan sal jy wen. probably. Want die Suid-Afrikaners is nie so strategies nie. Sal ek wen of sal ek verdrink? Dis die vraag. Kan jy swem? Ek kan kind of. So daar's die boot net, so dis kan nie strand dok. Dan jy klaar moer toe. Ek dink nie die fisiese element van dit is goed vir my nie, maar daar's een karakter, een speler gewees in die Amerikaanse reeks met die naam Surrey en sy was die couch potato. Ja. Kon niks doen nie, maar okay, sy's the best player that never won. Maar sy het die mense gespeel. Sy was in almal se alliances. Sy was almal se maatjie en sy het Ja. almal gebackstab en hulle het geweet sy gaan hulle backstab, maar hulle was soos I respect your gameplay. En dis amazing dat iemand dit kan regkry. Mense voel so offended as jy hulle in die Ja. rug stab en dan sê ek so dis 'n game. En dis die uitgangspunt hiervan. Exactly. Wat daar last aan play. Exactly. Oh my goodness. Check it. Wel, daar begin my nou afvraag. Okay. Picture it. Ons sit in werk aan ons meesters. Ewe skielik lui my foon. Ek het nie Truecaller nie. Ek sê,
goeiemiddag saam met Jwanie, want dis hoe ek my foontentuie geantwoord het en is 'n vervaardiger van Green Line Productions, as ek reg onthou. Hierdie mannetjie sê vir my, dis van FliekNet Foendies hier by KykNet, kan jy vir my hierdie 10 vrae antwoord en hulle skiet met pop quiz questions Wow. oor die filmindustrie. Ek soos, ja, kry 10 uit 10. Hulle nooi my vir 'n audisie by Stark Studios hier in Midrandwade Binnelander skiet. Die Stark Studios. Ja, mense loop daar in, daar's catering hoor, ons te sagte beligting, daar staan in die hoeke Anton Smit standbeeld. Oh, wow. Dis 'n mooi gedroogde rangskikking teen die muur en dan sê vir jou, draai skerp links, kom hiernatoe, daai's nie vir jou nie, en los alles uit. Hierdie is net vir die mense wat 'n actual career so Pippa staan om die hoek en eet haar narkies. Maar toe gaan ons daar in 'n boardroom en ons wag die hele ongoddelike dag lank vir ons en ons skiet 2 episodes 'n dag. Dis dan nie eens audition nie, dis net straight in, hierso is ons contestants. Hulle is soos audition. Meanwhile, moet jy weet, jy moenie 'n print of 'n check hempie aantrek nie, want dit vertoon nie goed op kamera nie, en hier sit ons nou, hè? Ja. Toe is ons in moerse mooi stelgebou, Wimpie Koekemoer van daai ander bakgat, is die host, ja, dit daar gelaat, die man wat die vrae uitdink is slegter, en ons almal weet hoe voel ek oor daai resensent, maar nou, ja. Shots fired. Ja, want hy het 1 vraag gevra, daar was 4 rondes, maar dit was super stupid uitgedink. Dit was nie soos noot vir noot nie, hulle het die noot vir noot prinsip probeer, wat hulle 'n trailertjie speel, die grassies, die handjie wat hierdie grassies kom van Gladiator, en dan moes jy die fliek identifiseer en sovoorts. Maar toe vra hulle, want sy Suid-Afrikaanse akteur of aktrise, het in Children of the Corn gespeel en toe poef, klap ek daai buzzer. Charlize Theron uncredited. Oh wow. Kom my einste resensent na my toe en sê, hoe het jy dit geweet? Toe sê ek vir hom, ek verstaan nie jou vraag nie. Soos, hoekom sal jy 'n vraag gee as daar nie 'n antwoord volgens Ja, nie? en die internet bestaan, bra. Het jy nog nie IMDb gelees nie? So hy het regtig gedink hy gaan almal uitvang. Is dit die punt van 'n game show? Om almal soos idiots te laat lyk? Maar in 'n geval, daar was net 1 reeks, ek het tweede uitgeval en toe het ek 'n filmresensent carrière daar uitgekry, saam met 'n company, 'n website waarvoor ek geskryf het, wat my oral heen gestuur het, en toe sê ek vir hulle, cool, ek gaan nou my meesters opskryf, en ek het die aan, al my naam van julle website af, die einde. Nice. That's much. Ja, dat is very dramatic. Okay, maar ons het nou ons goedjies gedoen, Jwanie. Wow, ons was nou net in 'n rammeling. Ja, nou sit ons nou verder discuss. Ek dink so, want ek wil by jou aansluit oor die discussion van Survivor. Dr. Janus Badenhorst het ook die Suid-Afrikaanse audisies gedoen. En toe sê hy vir my, hy het net soos jy ingegaan, half eerlik en ons kyk hoe werk hierdie, maar toe kom hy agter in die gang waar jy gesit het vir auditions, daar begin die game al. En daar het mense mekaar begin backstab en onder die bus ingegooi en sovoort, sodat wanneer jy in die green room wanneer jy uit die green room in die audition space ingaan, dan weet jy al klaar wie jy gekies het, want hulle neem jou. Alright, tribe, it's time for challenge number 2, Circles Full Secrets. Wow. This one's all about knowledge, mystery, and the wonders of nature. Jwanie, I've heard through the grapevine called Google that you've been doing some deep dives into the world of Namibian fairy circles, those mesmerizing patterns that have baffled scientists and nature enthusiasts alike. But here's the twist. Lelanie, unbeknownst to Jwanie, you've already watched a video on this very topic. So while Jwanie is our designated guide through this magical realm, Lelanie, you'll be our fact checker, our verifier, our beacon of truth. Jwanie, the stage is yours. Dive deep, explore the mysteries, and take us on a journey to the heart of our neighbor, Namibia. And Lelanie, keep those ears sharp. The tribe's knowledge is in your hands. What? Ja, hierdie gaan interessant wees, want ons het dit 2, 3, 4 ure terug gekyk. Dis baie vars in my kop, alles wat ek geleer het. Oh my gosh! Waar dit vandaan Nou word ek kom en gequiz daaroor. wat die oorsaak van dit is. Tel us, Jwanie. Fairy circles. Okay. It is here amongst the vast plains of the Namibian desert
When we find the mysterious fairy circles. Okay, so ek het my meesters daaroor gedoen en my honeurs ook. Daar's 'n klomp teorieë in die wêreld. Eers moet ons begin deur 'n fairy circle te definieer. Want almal dink, fairy rings en fairy circles is nie dieselfde ding nie. 'n Fairy ring is die mushrooms. Want 'n mushroom, fungus groei radiaal uitwaarts op 'n kaas kry altyd 'n kolletjie wat uitbrei. Ja. En dis wat mushrooms is, hy groei onder die grond, dan brei hy uit en dan blomme aan die kant. So mushrooms kom in 'n sirkel op 'n grasperk in Engeland op en dan dink mense dis 'n fairy circle, maar dis 'n fairy ring. 'n Fairy circle is in die broken belt van die skedelkus al die pad af tot in die Noord-Kaap en 'n klein bietjie van van Angola. Hierdie is 'n prentjie. En dis daar waarheen ons gegaan het om die monsters te versamel aan die pad van Loedrits in Nijmegen. Loedrits is daar 'n klein stasie wat se naam Aus is wat nie meer in gebruik is nie. Yes. Dis waar ons monsters versamel het. Dus ons naby aan Spitskoppe is daar 'n ander berg, Brandberg, waar oes is ook 'n vlakte waar ons grond versamel het en dan al die pad op tot by Sesfontein spruit. Wat die Giribus vlakte is. En in die Giribus vlakte het professor Tronde die eerste keer opgeteken. Hy was 'n plantkundige aan die Universiteit van Pretoria. Ek kan nie professor Tron onthou nie. Ons het daar was 'n ander ou. Gatson. Wat? Gatson. Nee, dit was iets soos 'n dis amper soos 'n German van gewees, maar dis irrelevant. Ja, gaan aan. Okay, maar dit is dan nou in die Jurgens. Ja. Ja. Dit is dan nou in die woestyn waar mense classically dink dit lyk soos 'n strand, maar dit doen nie want ons polletjies gras. Ja. En dan kry jy hierdie circles of barren patches wat verskil in grootte en vorm. Mens kry heart shape, kidney shape, perfekte cirkels, wat ook al. En dan is daar 'n klomp verskillende teorieë wat poog om hierdie te verklaar. Dis soos die sliding rocks in die watse woestyn is dit in Amerika, Mojave dink ek weet nie, maar dis een van daai cool verskynsels wat very National Geographic-y is. Ja. Dis 'n lekker topic om oor te Lyk baie cool van bo af. Ja. Die aerial shots, dis insane. Ek het nie geweet daar's so baie, Ja. so oral. Maar dis die coolste, ek het foto's wat ek vir julle sal stuur, is amazing, want is sulke weird verskynsel. Maar dan is daar nou al die kompeterende teorieë, want waarvan ek nie hou nie, en dis wat ek vroeër vanjaar op RSG bespreek het. I've got a whole life outside of podcasting. Dat almal dink hulle teorie is die regte een, en wetenskaplikes wil nie nogal saamwerk Ek nie. kan sê, ja, hulle het 2 teorieë aangespreek in die ding wat ons gekyk het, en dit was ook soos die een ou is soos, nee. Ja, vir dis jou. Jurgens. En dan ons sê toe, ek sê vir haar, ek wonder of hierdie 2 nie saam hierdie goed occur het nie. So, ons kry Jurgens, Gatson, Meyer dit was my promotor, Meyer wat op Tron se teorie gewerk het, en dan was daar iemand anders wat ek nie kan onthou nie. Wat was die ouetjie, die ander ouetjie wat die insek, wat die Termiete. ants? Nee, die termiete is die een, O. hy ander ou het ants gehad. Ek kan nie sy naam onthou nie, maar dis ook so Maar Afrikaanse ja, dis 'n afgewaterde teorie. Hy het nie soveel publikasies en navorsing agter hom nie. Ja. Die termiete Spatial Organisation noem hulle dit, wat basically net plantkompetisie is, en die Euphorbia teorie, kom ons sê nou maar, wat hulle bietjie meer label die allelopathie teorie, waar ek dink ek het al oor allelopathie gepraat. So die termietteorie sê daar's 'n termietnes en dan kom hulle uit die kantworteltjies, die klein Exposure wortels. ja, hulle eet hulle af wat dan nou die grasies doodmaak en dan gaan hulle weg. En omdat hulle ook radiaal uitbrei vanuit die nes, is die sirkel dan nou gevorm in varierende vorms. Yes. Die Spatial Organisation sê dat dit plantkompetisie is. So dit is net daar, omdat ons in 'n woestyn is daar beperkte voedingsstowwe, daar's beperkte water. Voedingsstowwe kan net opgeneem word as daar water is, want dis hoe die worteltjie die voedingsstowwe binne in hom kry. Dis ook hoekom ons vir plante water gee, nie omdat hulle water nodig het nie, maar omdat hulle doodgaan van die honger as hulle nie water het nie. Ja. En dan is dit die allelopathie teorie wat sê dat 'n melkbos, dis die Euphorbia spesies waarvan die Kersfees poinsettias deel is, dis ook 'n Euphorbia, maar dis hierdie goed wat almal op hulle sypaadjies plant en die huisgenoot sê, hierdie goed vermoor honde. Oh, wow. Dis daai wat as hom knak dan kom maar melksap uit. O, okay, ja. En hulle het nie blaartjies nie, hulle het net sulke groen takkies
Hulle noem dit ook 'n burning bush in Engels wat rooi-geel bo is. Jy sal dit op 'n sypaadjie sien. Okay, maar waar kom dit nou? Dis by die heliopatie teorie. Maar daar's nie sulke plante daar nie. Daar is Dit hulle lyk net nie so nie, dis deel van die familie. Maar okay. daar is 'n Euphorbia terukali wat almal op hulle sypaadjies plant. Die wat daar is Euphorbia gregaria gumifera. Dis net familielede, maar dis alles melkbosse. Okay. En hulle groei in die vorm van 'n sirkel. En omdat my professor en ek aan die Universiteit van Pretoria studeer, het ons onder Prof Tron se teorie ingeval. Hy het die heel eerste keer dit opgeteken en gepubliseer dat hulle bestaan. So hy het die eerste publikasie oor fairy circles en toe die noordelike halfrond gekom en verder gegaan. Wow, ek probeer alles baie vinnig inpas. Maar waar gaan ek nou? Die navorsing waarop ek gewerk het toe nou, het 'n nuwe teorie ek het 'n nuwe teorie geskryf. Ja, en gepubliseer ook, maar natuurlik wil the powers that be krediet hê daarvoor. Want ek het nogal nie gedink daar's enige chemiese kommunikasie, allopatie of vergiftiging nie. Die teorie het aanvanklik begin dat die melkbos groei, hy gaan dood, dan vergiftig hy die grond. Ja, hulle het dit ook gemention. Ja. Daar was teorieë oor, hulle het by die begin en gesê, meteorshowers, dus nee, want ons sien elke 2 jaar meteorshowers, nee. En toe het hulle gesê, dis daai bos, die een wat die black rhinos eet, wat as jy hom brand, as jy vuur maak met hom, dan vergiftig hy jou vleis. Ja, op daai punt, ons is by die begrafplaas, wat 'n makeshift begrafplaas is, wat 'n sokkerspan se bus het gebreek, in die 70s, dink ek, of die 90s, ek kan onthou nie, naby Brandberg, het hulle bus gebreek, en hulle het daaroor geslaap, maar hulle het kruinierswaan en alles gehad, toe braai hulle vleisie op die Euphorbia hout, op melkboshout, en nou lê daar 17 grafte, so langs mekaar. Want dis presies wat gebeur, maar mense begryp nie dat ons 3 chemiese reaksies het wat plaasvind nie. So ons kan dit nie terugrelate na die vars pleintjie toe nie. Want as hierdie choppie doodgaan, dan ontbind hy, so daar's ons ontbindingsreaksie. Okay. Dan brand ons hom, dis 2 chemiese reaksies, sorry. As ons hom brand, sit ons energie by, so daar's ons bindings wat breek, ons kry kleiner molekules, koolstofdioksied, koolstofmonoksied, al die groot, dis tannine, dieselfde groep molekules wat wyn lekker droog maak en ons tee ook lekker bitter maak, is in Euphorbia ook. Okay, dis spesifieke triterpenoïd is die groep molekules se naam. Mamoerse ding, soos 30 koolstofatome. En as ons nou daaraan dink, dis net 30 koolstofatome en elke koolstof het nog 4 atome rondom hom. Water is net 3 atome. Maar dan breek hy af en dan staan ons al daai goed vry. Anyway, dit verander die chemiese profiel van die grond en as gevolg van daai verandering is daar nie waterhoudingsvermoë vir die grasies nie. Want die water gaan diep in onder en die grasies se wortels is so diep as hulle ontkiem. Ja. So dan gaan hulle dood van die honger omdat die grond hidrofobies is. En dis wat ek bewys het en dis my teorie wat ek gepubliseer het. Maar ek kry nie baie aftrek nie, want is net IP wat op die plantteorie werk. 'n Ratelslang. All right, castaways, drop your expectations. We're switching things up. I heard through the interwebs that a certain trip to Double Dutch didn't happen. Not vibing with the tribe's chosen destination, huh? Well, in the game of oorlewing, there are consequences for not following through. Fire represents life on this show, and right now we're about to feel its heat. As a punishment, here's a piece of feedback about this very podcast from Critical Personality, Rion Fun Needle. So I hit play on Die Spoor Af and thought I'd accidentally downloaded some weird alien communications, but nope, it was just Jwanie and Lelanie doing whatever it is they do. And don't get me started on their vibe. It's like when you think you're getting a sexy vampire, but end up with a dude who just likes to wear capes and hiss at you. The humor. Picture a clown at a funeral. Lelanie's insights are like those moments in horror movies where someone says, "Let's split up," and you're screaming at the screen, "No girl, why?" And Jwanie's stories.
They're the podcast equivalent of that guy who runs up the stairs in a slasher film. Dude, the exit's the other way. Listening to them is like watching a horror movie where the monster is bad jokes. Every episode feels like that scene where the phone rings and the creepy voice says, "I'm in the house." Only this time the voice says, "I'm in your ears," with mediocre content. In conclusion, if you've ever wondered what it sounds like when humor goes to die, give Die Spoor Af a listen. It's like that one scene in every horror movie where you're yelling at the screen, "Don't go in there," but they do anyway. 2 thumbs down, but only because I'm too busy face palming to give it more. Oh wow, harsh. Dankie Rian van Ouch. Niedorp. That's quite the review. But here's the silver lining. Every setback is an opportunity for a comeback. We've got another review waiting for you on Apple Podcasts. Your mission? Dive in, read it, and then craft a pitch to rally our listeners to like, subscribe, rate, and review. Can you turn the tide and win back the tribe's favor? Remember, it's not about how you start, but how you finish. Let's see what you've got. Okay, wag. Ek was nou 'n klein bietjie distracted want ek het vir my meisie gekyk deur 'n verkyker. Hel. Sê Okay, vir my, ja. ek het hom. Eerstens, Rian van Niedorp moet stil bly, want Rian van Niedorp het gesê Finding Nemo is die slegste animation wat hy al ooit in die geskiedenis van die wêreld gekyk het. So clearly moet sy loopbaan net tot 'n einde kom. Hoe Maar is hy soos, how did he get acclaim? apartheid. Wow. Wow. Ons het 'n review gekry op ek so bly ek het nou net weer gevra om my foon te bring. Ja. Op timing. Apple se podcast Ja. dingetjie. Moerse nice, super onverwags. Dit het my liggies bewoog gemaak. Ja, even me. 5 sterretjies. En die titel is Game Changer. Die show was 'n lekker podcast terwyl jy kos maak, wat goeie memories aanlok van die Pretoria Oos grootwordtyd. En toe enter Jwanie. Wow, dit escalate die show tot iets nuuts. Ek love elke oomblik. Baie dankie Marika DB. Asof ons nie weet wie hy is nie. Die staan vir dwing, by the way. Maar dit was nogal soos uit die bloute uit. Ek dink, ek het 'n sleep podcast waarna ek luister wat soos meditasiestemme is om aan die slaap te raak. En toe sien ek ons sin op die podcast want ek het daarna gaan luister actually. Ja, ek dink dit was soos 'n reeks 2 episode. Maar ek luister die podcasts nie sodat dit refresh nie sommer nie. En toe dink ek wil gaan kyk en toe sien ek sy die review gelos. En dis net amazing. Dis great. So baie dankie daarvoor. Waardeer dit baie. En ons wil vra dat mense actually dit sal doen. Ja. Ek weet mense kan nie op Spotify reviews los nie, maar jy kan vir ons 5 sterretjies gee. Op Spotify. Ja. Dis cool. Ja, op Apple kan jy actually review. Ja, jy kan soos wat mense apps review, dan gee jy sterretjies en jy kan tik Ek wat jy wil weet, sê. die vorige episode se audience member het ook vir ons 'n reviewtjie gaan los. Ek het nog nie gaan kyk nie. Maar ek sal gaan kyk. Maar ek dink ook ek wil nie weet waarmee nie. Genoeg is genoeg. Van hy sê lemoen. Maar in elk geval ek weet dit is awkward om wat? Stop dit. Ek gaan begin hardop bid. Ek is so bly ek het dit gemis. Hou nou op, ons moet Jwanie gaan hulle moer strip. Gaan aan. Karse binne barabba. Oh my gosh, hierdie vuur gaan uitbrand. Ma. Okay, gaan aan. Soos al die YouTubers moet sê like, share, subscribe en sulke goedertjies. Ek weet nie of dit super duper belangrik is. Dit is seker. As jy op YouTube kyk, moet jy like en jy moet subscribe en jy moet die klokkie lui
Wat doen die sodat klokkie? jy notifications kry vir wanneer O. ons nuwe goed post. Maar ek dink dit sal ook net oor die algemeen help as mense net 'n emoji comment even, want ek dink soms weet mense nie wat om te comment nie. Ja, just give it something. Gee Gee high five. plak 'n emoji daar neer, sit 'n sterretjie of Ja. sê ug. Enige ietsie sal bietjie help, maar ek dink die subscriptions op YouTube is great. Ons moet 'n incentive uitdink hiervoor. Soos Ons lees die reviews. ja, want ons is nie celebrities. Ek weet nie. as Jy kan 'n regtig- hempie koop. Ons sal net toelaat om 'n hempie te koop. Ja. Ek meen ons kan seker iets doen en sê ons sal uit die hoeveel ook al mense in die 20 in die maybe? seisoen. Kom ons sê aan die einde van die seisoen Ja. sal ons vir al die ratings en die comments en die subscribers ons sal iemand uit 'n hoed uittrek. En hulle Ja. sal 'n wiki kry. Een Een van die weekie en OG. even 'n hempie. Ja. Ja. Ja, uit almal wat subscribe het. En as ons sien daar's soos active comments en likes en Ja. sulke goeders. Dit is nie dis vir Apple en YouTube. Ja. En Spotify. Dit is After zero that fun. exhilarating round, let's dive straight into our next challenge, whimsically titled Slim Cop Sippies. As we know, Taylor Swift's song Mastermind recently echoed through the jungles of pop culture when it graced a teaser for the latest season of Survivor. Wat? Behind every note, every lyric, there's a tale of strategy and wit. Now, here's where things get interesting. Jwanie, Lelanie, I want you both to dive deep and pull out a story from your life where you were the ultimate mastermind. It could be a cunning plan, a brilliant idea, or just a time you felt you were 10 steps ahead. But, and this is a big but, every time you pat yourself on the back, every time you give yourself a little too much credit or stroke your own ego, you'll have to take a sip of the teal trekker tea. And let me tell you, it's an acquired taste. So the more you brag, the more you sip. It's a balance of pride and palate. So Jwanie and Lelanie, are you ready to test your wits and your taste buds in the Slim Cop Sippies challenge? Who will emerge as the ultimate storyteller and who will be sipping more than they bargained for? Grab your mason jars and let's get this challenge underway. Begin. 'n Mastermind. Ek meen dit klink asof mense willen was of jy het soos 'n plan gehad wat iemand anders moes beïnvloed. Manipuleer het of iets Ja. soos dit. Maar dit kan ook nie sleg wees nie, want as ons net dink oor die liedjie, want is my gunsteling liedjie op Midnights. Oh, what a vibe. Dis so 'n cool song. Want hy het sulke lekker baselines wat inkom. Ja, Dit voel net ek love dit net dat dit so sy dink sy is hierdie mastermind en dan sê dit net soos ano. ja, ek het jou eintlik laat dink jy's 'n mastermind. Dis hoe fyn ek hierdie beplan het, want jy voel asof jy hierdie beplan het. Ja. Meanwhile, Jy hierdie beplan. ja. Ai, hel. Okay, maar het jy 'n storie? Nie iets wat in daai setup is nie. Die eerste ding waaraan ek gedink het was die naweek se tent, waarvan ek julle vertel het by die baby gender reveal, want ek is baie sensitief vir manipulasie Ja. oor die algemeen. En ek het al met Rita hieroor gepraat ook, want ek was soos manipulasie is van die bose af en niemand is vry nie en soos ek hou nie daarvan nie. Almal moet kan wees en doen wat hulle wil doen. So ek weet ek het gegroei in daai opsig dat ek laat mense toe as jy nie wil nie, maar daar was een van daai tente soos mense se dakkie wat stretchy is. En dan 'n storm opgesteek en toe sê ek vir hulle ek dink ons moet hierdie tent afslaan of net ten minste laat lê. En hulle sê nee man, hy's hierdie tentpenne is diep ingeslaan in hierdie grond en niks gaan hulle. Maar ek het nie gepraat oor die tentpen nie. Ek het gepraat oor die mas wat om gaan val en daar's nie 'n tentpen in hom nie. En toe sê ek vir hulle maar hierdie en hulle sê toe nee, it's fine. Anders is fine, jy paniek maar net, jy gaan drink jou angs binne. En toe sê ek soos is jy seker? Toe sê hulle ja, toe sê ek cool, whatever is in my tent nie en ek loop weg. Toe ek wegloop, toe hoor ek hulle paniek en hulle skree, die tent val om! Toe ek uithardloop, toe lê die tent, 'n paal staan skyf, toe voel ek maar net,
Boys, ek het so gesê, maar laat... Jy is lekker van jou tee vat. Jwanie boelie ons, Sy doen. maar dis 'n goeie boelie, want dit is nie goed om jouself so te anyway, toe kry ek krediet daarvoor daarom, wat Lisa toe gesê het, ek wil net vir julle krediet gee, uitgesê, ons moet hierdie tent afslaan, en toe sê almal, nee, nie Koreaan is nie belangrik nie, en toe slaan nuwe Jesus hierdie tent af, so, come on, boys, dis al wat ek gedink het, wat, soos mens is analyserend, en mens sien wat gebeur, maar dit was nie mastermind nie, want ek dink nie ons het die persoonlikhede om iets te beplan en te execute, soos Taylor Swift se Probeer liedjie. dink, ek is nie 'n manipulerende mens nie. Michelle kan getuig. Fact check, sy nou gegou. Nee, want ek meen as ek dink oor soos die execution van iets, dan dink ek, daar's 'n paar projekte wat ek al gedoen het, wat ek voel, hel, daai het goed uitgedraai. En ek dink spesifiek, ek meen with the theme of everything, die Wes Anderson troue wat ek geshoot het. Ja, Daai was masterful. Want dit was binne die konteks van 'n troue wat 'n absolute shit show is, om iets wat so spesifiek estetiek het en ook die storytelling element van dit in te bring en om dit reg te kry terwyl die reën op ons val, die bridesmaid my sexually harass, sê die oor. ja, maar ek het nie geweet dit was by daai troue nie. Was by daai troue, ja. Wow. Maar ek voel ook, dit was 'n crazy situasie, en ek was saam met 'n second shooter wat ek nog nooit meer saam gewerk het nie, en ek was tussen al hierdie mense wat ook so ver verwyder van my eie frame of reference was, en ek het somehow nog steeds confident genoeg voorgekom, dat daai bridesmaid gedink het, yes, that's what I want. Ek het nou 3 sips gehoor. Dis al aan ek. Jy sit en tel in jou kop. Dis al 'n storie. Nee, ek doen nie. boasting, maar dit is waar hier gaan. Ja, dit is eintlik. Maar ek meen, ek voel sover trouvideo's gaan, daar's 'n handjievol wat ek baie trots op is. Daai was ek. Dit is nie 'n fotograaf wat my gehelp het of iemand anders se creative vision nie. Ek en Wes Anderson. So nog 'n sip. Ek en Wes Anderson. Sadly nou het ek so kort rukkie gelede tot die realization gekom, daai koppel is nou geskei. Ja, ek weet nie wat om nou met die trouvideo te doen nie. Nou is ek soos, dis sad. Dis so 'n goeie video. Maar jy hoef niks, jy kan hom maar nog steeds Nou gebruik. ja, nee, ek gaan hom nog steeds daar hou. Dis net soos, Ja, sad for them. Maar whatever. Ek probeer dink of daar 'n geleentheid was wat ek manipulerend was. ek seker ek was al soos vroeër in my Ja. lewe. Ek dink toe ek baie klein was Ja. ek dalk teenoor my maatjies. Solidly, want ek weet ek was ook so. Dan sal ek eerder, ons neem waar hoe mense werk, so kom ons sê ons deel 'n chomp. Dan sny ek hom in die helfte, en dan sit ek hulle langs mekaar, en dan sien ek, hierdie ene is langer, ek wil hom hê. Dis hoekom ek vet was. Maar, O, die 3 mm chomp extra. ja, maar die 3 mm elke keer. Wat chomps het jy geëet? Dalk is die Chomps is amazing. Okay, maar dis nie die 3 mm nie, dit is die 30 chomps 'n dag wat jy Ekskuus, 31 want jy daai ekstra deeltjie Basically. Maar dan sal ek, soos as ons hulle bring, dan sal ek dink, okay, jy's regshandig, so jy gaan met my regterhandjie vat. So dit beteken as ek nou na jou kyk, gaan daai handjie na my toe kom. So jy Wat probeer gaan- analiseer wat se een gaan hulle kies. Ja, want gaan jy, as ek vir jou so ietsie bring, vat gou daar, vat by my enetjie. Vat jou handjie, ja, jy sien. So dan gaan ek hier, want mense vat selde oor kruis iets hier. Hulle sal True. gaan. True, maar dis nou baie interessant jy sê dit. Omdat Michelle altyd
die een aan die linkerkant vat, los dit my altyd met 'n opsie om te kies. Ja, Soos as ek kos inskep, dan is ek soos ek beter seker maak hierdie goed is rarig dieselfde. Want dis nie soos sy gaan kom en sê ek gaan daai een vat want hy het meer of ek gaan daai een vat want hy het minder nie. Sy gaan altyd die linkerkantste een vat. Dit maak nie saak wat nie. Dit is batshit crazy. Sy is batshit crazy. Jy is heeltemal reg. Maar dit is my in 'n posisie dat as ek meer wil hê, dan kan Dan ek sit meer jy hom in die vat. regterbakkie. Ja. En dan sê ek soos maar ek hou nie van daai idee nie. Because want baby, you're a mastermind. Ja, That's so what het it ek is. al gekondisioneer om altyd die linkerkant steen te vat sodat ek altyd die meeste in die regterkant kan. En sy slaap aan die linkerkant van die bed ook. Dit gaan oor dat Die aircon. ek wil dit ook seker, maar ek slaap altyd aan die kant van die bed wat naaste aan die deur is. O, want jy is die protector. Nee, ek dink Wys, nie flex 'n nog bietjie. dit- Flex 'n bietjie. Jo, laat ek opskuif. Jo. Die lig. Ek weet nie. Ek dink dit is net iets. En toe ek het dit agtergekom eendag, so ek slaap nie altyd aan dieselfde kant van die bed afhangende van waar ek bly. Want partykeer is die deur aan die ander kant en dan skielik kom ek agter, ek slaap nie meer aan die linkerkant van die bed nie, ek slaap nou in hierdie huis aan die regterkant. En toe het ek agtergekom, ek kies die Dis kant waar die deur naaste aan is. die deur. And I don't know Ek hoor why. jou. Ek dink dit kom op maar van alleen bly dat ek wil die naaste aan die deur wees sodat ek kan bult. Oh, wow. Nee, maar soos as jy wil nie vasgevang word in 'n kamer nie. Jy moet uit die deur kan uitgaan. Wat as iets deur die venster inkom? Ja, maar presies dit. Maar Dis wat like- as iets deur die deur inkom? Nou, jy gaan nie met die venster kan uitklim nie. Daar's die Ja, weer nee, oral. jy nie, want jy slaap aan die deur se kant, jy's klaar dood. Hulle gaan my maar eers dood maak, lyk dit my. Nee, hulle gaan nie, sny dit af. Kan ons van Barack Obama. Ek het dit agtergekom van my toe ons in die Helensberg gebly het. Toe het ek my bed, jou bed het so gestaan en Ja. myne het so gestaan. Soos teen daai muurtjie wat teen die badkamer muur. O, ja, ek onthou. Ek En het my toe- bed ook op 'n stadium daar gesit. Aan die einde. Myne was die heeltyd so net, want ek wou na die venster kyk want ek Myne wou na was teen daai muur, die kantmure, was hy hierdie kaste, hy was teen daai en dan begin met ook ja, geverf met die het. venster daar. Toe het ek hom gedraai want Ek ek kon by die onthou. venster uitkyk. Jy want toe het jou kamer vir my soos my kamer gelyk met jou poster en goedertjies. Maar in 'n geval, toe het ek agtergekom, ek wou my bedkassie aan hierdie kant hê, maar toe kon ek nie slaap nie, want ek is nou aan die linkerkant van die bed. O. En ek wil altyd aan hierdie Regterkant regterkant slaap. Ek weet nie hoekom nie, maar ek dink dit gaan oor hoe ek lê. Dat ek draai my rug na die kant toe en dan wil ek die bed hierso hê. En dan kan ek my kussentjies. Jou penguin. Ja. All right, tribe, gather round. We're about to embark on our final and most riveting challenge titled Scenarios Go Spell. Lelanie, Scenario. today you'll be stepping into the world of Liesel, a woman who, rumor has it, once tried to trade a corn dog for a role in a Hollywood film. She's quirky, she's unpredictable, and she's got a thing for navigating the most bizarre situations with a flair only she possesses. Jwanie, you'll be Werner, a man so into his tea that he once tried to start a tea-based cryptocurrency, but that's not all. Beyond just being Werner, you'll also be our guide through the narrative parts of the script. And I want you to channel your inner David Attenborough for those descriptive passages. Yes, that's right. Those moments that set the scene, describe the actions, and paint the picture. This isn't just a reading, it's a theatrical performance. Every emotion, every nuance, every dramatic pause counts. Now, in that manila envelope over there, you'll find your scripts. And Lelanie, fetch that clapperboard. It's time for you to call action on this scenario skouspel. Oh gosh. Nee, wag, waar is die skrip? Maar ek het action trek. Ja, maar dan moet ek begin lees. Man, ek gaan hom eers neersit. O, okay. Kan ek maar gaan? Ja, okay. En action. Working title. Abducting Luxuries by Jwanie. Inspired by season 1 to 3 of the podcast. Van Die Spoor Af. Draft 1. Okay, ons het seker elkeen een.
Is daar 2? Ja, want ons gaan dit nee, ek wil die groene hê. Okay. Dankie. Ek is Liesel Ja, ek's Werner en die verteller. en David Attenborough. Okay. Fade in. Exterior. Isolated gravel road. Night. A quaint vintage car sits stranded on the side of an empty road. In the distance, a sign displaying Hollywood peeks through the darkness. Liesel, in her 40s, an eccentric woman with a penchant for corn dogs and a flair for finding herself down an internet rabbit hole. And Werner, in his 30s, a tea aficionado with a penchant for crypto investment, step out of the car, appearing bewildered and vexed. Liesel, teasingly. Moet jy dit ook lees? O nee, ek moes nie. Nee, dis jy en jy moet dit teasingly lees. Sorry guys, lanklaas 'n skrip gelees. Ek go. Well, Werner, it seems your crypto investments couldn't foresee this little detour, could they? I mean, why don't you just use your Bitcoin to teleport us out of here? Who could have predicted our car breaking down in the middle of nowhere? And for the record, Bitcoin doesn't work that way, Liesel. An eerie sound echoes in the night, causing them to freeze in alarm, searching for its source. Marvelous. Now we have a Tarantino movie soundtrack to accompany our peculiar adventure. What's next? A gang of ravenous vampires? Or perhaps a troop of bewildered survivor contestants? Or even better, a group of aliens asking why humans are so obsessed with making movies about them. They share a laugh. Momentarily easing the tension, suddenly a radiant light bathes them. Bathes them. Well, bathes. A radiant light bathes them. Is dit van bo af of van Ek kan kant af? dis bo Squinting. squinting. They shield their eyes to see a UFO hovering above. Holy Spirit, activate! Holy Spirit, activate! Holy Spirit, activate! This is going to be straight out of the internet. And to my crypto buddies, they won't believe this. To their amazement, the UFO lowers a box of Woolies-sponsored corn dogs and a pot of Ceylon tea. Liesel and Werner exchange glances before bursting into laughter. Well, at least we won't go hungry. And look, they've even got my order right. Extra mustard. And I've got my tea. I guess the aliens have been reading my blog. Seated beneath the stars, they relish their unexpected feast as the UFO zooms away, leaving them in awe and amusement. Werner raises his teacup. How's your teacup? To unexpected adventures and alien-sponsored meals. Fade out. Exterior, Hollywood Hills, night. After the UFO encounter, Liesel and Werner make their way back to their Airbnb. The glow of the city lights guiding their path. The night is alive with the sounds of nature, and the air is filled with a sense of adventure. Suddenly, they come across a group of people in the middle of a in the middle of a clearing. All of them standing in various yoga poses.
their breaths visible in the cold air. Are they practicing the Wim Hof method? Seems like it. Who knew the Hollywood Hills were a hotspot for extreme wellness enthusiasts? They watch for a moment, amused, before continuing on their way. As they trek further into the hills, they encounter a man sitting alone on a rock, a cardigan draped. Irriteerd kop toe gegaan. A cardigan draped over his shoulders. He looks up as they approach, a sad smile on his face. Man. Is die man dalk veronderstel om David Attenborough te wees? Man. Read man in a man voice. Doen like a man voice. Okay, so. Well, I do voices. Man. I'm the forgotten saint. Why am I southern? I'm the forgotten cardigan of Taylor Swift. Bietjie dronk daai jou weer. Nee, wat is met jou koffie? Yes, alleen die cafeïne. Probably. Okay, Liesel, go. Excuse me? I was left behind after a photo shoot. I've been waiting here, hoping she'd come back for me. Director, skrik kat. Interior, Airbnb living room, day. Liesel and Werner, still buzzing from their surreal encounter the previous night, stand in front of a large map of Hollywood. They're determined to find their way to the iconic Hollywood sign that eluded them the day before. All right, Werner. Today is the day. We are going to touch that Hollywood sign and maybe find some answers. You bet we will. But Liesel, have you ever wondered why the sign is so isolated? It's almost as if it's meant to be a beacon. A beacon, Werner? Are you suggesting it's not just a tourist attraction? They both chuckle and head out the door, backpacks filled with essentials for their adventure. Exterior, Hollywood Hills, day. Liesel and Werner start their trek up the Hollywood Hills. The scenery is breathtaking, with views of Los Angeles stretching out below them. Liesel, ever the explorer, is already lost in thought, her mind wandering down another rabbit hole. All right, according to the map, we should take the path to the left. It should lead us straight to the sign. Fantastic! Let's make our way up, and this time nothing will stop us from reaching the Hollywood sign. As they hike, they share stories and reminisce about their past adventures. The path is not without its challenges, but their determination keeps them going. Liesel, did you see that over there? It looks like a life-sized replica of a Rolls-Royce, just sitting there out in the wilderness. A Rolls-Royce in the Hollywood Hills? I guess anything's possible here. It reminds me of this one time I found a forum discussing the most bizarre places people have found abandoned luxury cars. You won't believe the stories some people shared. Like a Reddit. Reddit. They reach a fork in the path, and Liesel takes a moment to ponder their next move. She pulls out her phone, opening an app that's helped her navigate many digital rabbit holes. This way leads to the dressing room, the ultimate fantasy for any talk show host. What would you have in your dressing room, Werner? A well-stocked wine cellar, a collection of Edward Scissorhands memorabilia, and some good old-fashioned nostalgia. Sorry. En dan net gesê, wat 'n kak is hier. Yeah, what the hell is it? Where are we going?
They choose the left bar. They choose the left bars and continue their journey, occasionally stopping to take photos or admire the views. Liesel, ever the curious one, can't help but wonder about the strange humming sound they hear. Werner, it feels like we're walking in a fairy tale. Like we're characters in some sort of whimsical movie. I couldn't agree more. It's almost like Hollywood hills have a magical aura about them. As they hike on, they notice a peculiar humming sound, almost like a faint signal or transmission. They exchange a glance, a sense of intrigue growing within them. Is it just me, or do the bugs here sound a bit off? As they approach the final stretch, they encounter a mysterious-looking gate with a sign reading, "Restricted Area." Suddenly, Werner's phone buzzes. He pulls it out and looks at the screen, his eyes widening. That's strange. I just got a notification from my crypto app. It says, "Look to the stars, not the screen." That's odd. Do you think it's a sign? Fade out. Exterior, Hollywood Hills, continue. Liesel uses her knowledge to obscure internet trivia and conspiracy theories to navigate their way through the Hollywood Hills, much to Werner's amusement. At one point, they find themselves in a heated discussion about the ethics of tutoring. Ethics of The history of the Freemasons and the beauty of fandom. All the while, they're unknowingly being followed by a drone, capturing their every move for a live stream on a niche internet forum dedicated to alien sightings. Fade out. That's batshit crazy. the world. Ek wil weet wat was die prompt. Jwanie om hierdie te skryf. Ja. Daar's baie goeders. Hier's 3 seisoene. Maak 'n baie random teks. Abducting luxuries. Ek weet nie waar kom Edward Scissorhands vandaan nie, maar hy's baie goed wat ek kon op die crypto, obviously, want daar's 'n hele flippende episode van jou en crypto. Daar's 'n hele episode van my en Thea. Ons het al gepraat oor die Hollywood sign. Ja, ons het definitief, want jy kan nie actually aan hom gaan raak Ja, nie. en ek dink ek het vir jou vertel, ek het die foto ontdek. Tarantino. Ek sal hom weer gaan soek oor die weird ass boete wat mense kry as mense oor die so weird bedrag soos Ja, $97 Ja. $13. Ek het soos reg tot by die hekkie, daai geiningkie gekom. Ja. Maar jy kan nie aan hom gaan vat. En dan gaan mens nog in die ronde, dan kan jy soos voor hom, voor die agterkant, 'n Ja. fotootjie neem. Ja. Maar jy kan nie. Ja, ons kan gaan soek vir fotootjies. Corndogs obviously. Obvie. Daar was iets, Edward Scissorhands maak net nog steeds nie vir my sin nie. Jy het ons een keer daaroor gepraat. Seems like a hood Hollywood Hills. Jou blog, Die blog. JW se blog, Box of Woolies, sponsored corndogs. Mason Jar Freemasons. Het ons het oor die Masons gepraat. Dis nie teen waar dit inpas. Maar hoe link die teal colored wat flippend rooi is, met Mason, daai puzzle my nog steeds. Maar ek hoor jou, dis batshit crazy hierdie goeters. Ek dink Sophie Tucker het dit geskryf. Daai flippend hierdie is Nederlandse papier hierdie hoor. Hierdie is nie. Ja, dis leaks. Ek kan slaap op hierdie. Ja, hierdie is mooi. Oh man, abandoned luxury cars. Soos, where does that come from? Working title, abducting, maar working titles het gewoonlik niks uit te waai met. Wel, wat het enigiets uit te waai met Maar ja. enigiets hierso? Ja, ag nee, ek dink dis goed dat daar staan draft 1. Hy kort so 'n bietjie Needs a afronding. little refinement. Ja, so iets wat. Dis Maar ook dit was ons fun, in nou. ons kortfilms nooit dialoog skryf nie. Dat kan jy ek nie.
I'm not the TV. Maar dit was lekker though. Ek hou van die blind journey waarop dit jou vat. Dit was cool, ja. Ek en die blaasoppies het dit een keer gedoen. Toe print ons 'n klomp Modern Family scripts episodes. En toe ons weggaan vir die naweek, toe sit ons net op 'n tafel en ons doen table reads. Dis so lekker. Dit is cool. Oh my word. Ja, ek sal keen wees vir dit. Dan moet ons scripts print vir die vakansie. Moet jy regte show kry. Will and Grace. Daai is throwback to episode 1, né? Ek het nog gesê ek relay die meeste met Grace. Wat bietjie scary is. What an incredible journey we've embarked on today. We've navigated the wild terrains of Hollywood Hills, sipped on some questionable tea, and even encountered UFOs and forgotten cardigans today. From the strategic beats of Taylor Swift to the dramatic tales of Liesel and Werner, our contestants have truly showcased the essence of Die Spoor Af. But as today's sun sets, remember, the game's most pivotal moment is just around the corner. The votes from today have been cast and sealed, and soon the champion of this episode will step into the limelight. Who will it be? And what mysterious reward awaits? Now, let me hop onto my water scooter to tally those crucial votes. And as for what's on the horizon, picture a festive extravaganza, a blend of joy, surprises, and a sprinkle of enchantment. A stage where wishes might just materialize, and where the only certainty is the thrill of the unexpected. So, as we close this chapter and eagerly await the next, keep your wits sharp and your spirits high, because in our next gathering, we're dialing up the intensity. Until then, keep the torch lit and stay on your toes. Farewell, dear tribe. So she's keeping tally of our contributions. Soos apart. Dis hoe ek dink, dis wat ek dink hier. Ja. Ek het dit ook vermoed aan die hand van die temas, though. Want die een tema is soos solidly ons albei se playing field. En dan is daar een tema wat bietjie meer my playing field is, een tema wat meer jou playing field is. En dis wat nou hier aan die gang was. Die vorige een was my playing field, hierdie een is solidly jou playing field. Wes Anderson in Survivor. Wes Anderson is jou favourite. Dit daar was Survivor in die theme. Ja, maar dis nie content driven nie. Nee. Maar as ons nou daaroor dink oor alles wat ons al bespreek het, ek sê nog altyd vir almal ek wil Ellen en Jimmy Fallon wees. Ja. Jy sê nog altyd vir almal jy's obsessed met Survivor and The Bachelor. Kan nie wag vir daai episode. Hoe mooi gaan die studio dan? Oh my word. Ons kort 'n kandelaar. Ons gaan die driveway moet nat spuit. Na 'n fokke. Wat pak aantrek. En dan kort ons 'n limousine, iemand in 'n full-blown costume en 'n mooi ouetjie sonder 'n hemp. Ja, Ons altyd sulke die limo, maybe 'n Romeis karretjie. Ja. Ja, Okay, but let's iemand get op 'n back on perd. track. Sorry. Iemand op 'n perd. En iemand wat soos 'n perd kou. Iemand met 'n perd gesig. Cheesy pick-up lines ook. Because that's the only way you'll remember my. Daar's mos altyd aanwysing. Nee. Sorry, ons moet Okay, nou, we've maar gotten distracted. Ek stem saam. Ek het gedink sy gaan nou een van ons as 'n wenner aankondig. Nee, ek dink sy moet eers sy moet gesê sy moet die votes gaan tally. Dit sê vir my een van ons gaan I'll go tell you the votes. ek dink vanuit my perspektief uit is dit jy wat moet wen, maar dat as sy sê ek wen, dan vat sy die pis wat sy wel partykeer doen. Wen wat? Wen. Dat soos whatever haar Contribution, maar nee, soos jy's baie meer animated. ja, so jy's weet meer hierdie. vir die kamera as ek. Kom ons onthou net, ek's eintlik hier want ons wou vir jou 'n podcast. En jy het iemand nodig om ons te sit. Ons het hier al bespreek. Ons is 'n goeie span want
Ek weet nie hoe die agterkant van 'n kamera werk nie, maar ek weet hoe 'n voorkant. Flikker in. Ooh. Kan ons 'n marshmallow kry? Sit ons een. Ek weet nie hoekom nie. Dis hartseer want my vriendin het troetelasies en die een se naam is Marshmallow. Het hom nou net oor die vlamme gehou. Hoorie, wag. Ons het nie eers hieroor gepraat nie. Dis julle Survivor vlag. Ons het so baie moeite gedoen met hierdie stel. Ek het 'n Survivor wiki. 'n Regte egte Survivor Soos wiki. legit, hierdie is season 1, Jeff se wiki. Nie sy actual wiki nie, Nee, maar die replika. season 1 wiki. Ja, En is official merch. official merch. Check Ja. hom. Dis Daar's nie 'n flippin van. Daai is legit. Ja, daar's 'n logo wat sê Survivor en hier binne om jou te herinner. Outwit, outplay, outlast. Yes. Ja. Maar ons is geprompt om 'n vlag te maak. Ja. Maar en nou sit ons om heeltyd toe. Ons het 'n woud gesnoei en geplant. Hier is ons loers om jou vis te vang, om te oorleef. Soos wie was daai? Hy het sulke krulhare gehad. Hy was so vet ou die eerste keer. Rupert. Hier is as ons vir Rupert ken. dat ek weet. Ja, met sy tie-dye vest. Ja. Ja. Hy was Wie 'n was- champ. Hy het hy teruggekom vir All Stars mos. Ja, hy was sy eerste season. Ek dink dit was was die een met die seerowers. Ja. Sandra het daai keer, dit was die eerste keer wat sy Survivor gewen het. Ja, en toe het sy 'n volgende All Stars ook gewen. Sy die heroes was as villains gewen. Ja, daar by die Tribal Council wat sy net daar en almal se ore begin fluister. Ja, sy was die enigste een vir 'n lang tyd wat 2 keer Survivor kon wen. Dis hoekom ek gevoel het- Flippin' Tony Vichos, hy's 'n asshole, maar ja, hy's 'n goeie speler. Dis hoekom ek gevoel het ek kan in jou ore fluister, want Sandra het by Tribal Council en almal se ore begin fluister. So. Maar ons het gegaan met die inspirasie van al die, wel sou ek sê die eerste spul Survivor merge Ja. flags. Want hulle het altyd dan gee hulle vir hulle soos 'n bonding experience. Ja, dan om moet- mekaar nou leer ken. Dan moet hulle 'n vlag, hulle moet 'n naam uitdink. Ja. En dan combine hulle gewoonlik die 2 name. Ja. En dan as daar nie iemand kunstig is nie, dan lyk hulle vlag nie so mooi soos ons se nie. Nou, En foto's, please. Ja. Nou, maar lees dit met passie asof die paparazzi jou weer agter. Nou foto's. Nou foto's, please. Kan ons is op 'n eiland. Hoe weet julle ons is hier? En ons het hulle sit hulle naampies en goedjies het ons catchphrases hier Maar neergeskryf. ja, want ons kan nie net Jwanie Lelanie oor ons skryf. Salami. Jwanie salami. Maar ek dink ook hierdie is die goed wat ons eendag stickers van kan maak. Ons kan as mense comment en subscribe en al daai goedertjies doen, wat? Like, subscribe, comment. Dan kan hulle 'n sticker wen ook. Ek sou stickers laat maak want ons praat Ons nou moet al in lank anyway hieroor. stickers laat maak. En Ons hier sal is iets alles uitfigure. wat op die stickers gaan kom. Ons gaan nie nou commit op wat dit is nie, maar ons gaan definitief ietsie weggee at some point. Ja, Ons wil net uitfigure wat dit is. Ons moet ons merge uitfigure. ja. Maar ek hou van hierdie quotes daarop. Ja. Gaan kyk op die Instagram, sal ons 'n fotootjie post van hierdie vlag hier, dat mense al die catchphrases kan sien. Okay. O, en ook ek het 'n hele flippin ja, skaap jy geslag en gebring hiervoor. Jokes, baie dankie aan die Golden Goose wat hierdie pragtstuk vir ons geleen het. Wat dink jy, soos het hulle in hulle kop as ons doen 'n podcast, mag ek 'n 'n skaapvel, 'n legit skaapvel kom leen. Wat dink jy sien hulle visually? Want ek dink nie dis hierdie nie. Nee, ek meen as ek ek het gereeld, sy het gesê ja, enige tyd deffies. Kom ek daar aan, toe sê sy maar sy was nie daar nie. Alzaid was nie daar nie. Die een van die meisies wat daar werk het gesê, ja, hier kom haar nie jou skaapvel, wat sê wat jy? Toe kies ek hierdie ene en as sy weet ek het hierdie een gekies, dink ek verwag sy ons gaan The Revenant reenact. Nog nie. Wel, ons weet nie wat gebeur nie. Maar baie dankie aan die Golden Goose. Ja. Ons het 'n such episode. supporters. Ja, ons het 'n episode verlede reeks daaroor gedoen met LZ bietjie Ja. gechat. Maar hulle is regtig vir my so cool oor hulle approach tot Suid-Afrikaanse kuns en vervaardigertjies en
hoe hulle net alles in daai winkel is Suid-Afrikaans en cool. So baie Ons waardeer dankie. Hulle ondersteuning. Ja, hulle is game vir alles altyd. Ja. Wel, Ja. ons moet hom net so. in een stuk. Ja, ons gaan vir hom nou oprol en bære. Ja. Okay. So dankie daarvoor. But that's it. Dankie The Lelanie. tribe is spoken. Ek gaan hier aan die einde 'n vlammetjie in. nee, ek gaan een van die clips insit van Survivor waar Jeff iemand se torch snuff. En dan by die einde. Ah. Okay, cue. Go ahead, Jeffrey. Snap my torch. Jay, the tribe has spoken. Time for you to go. Well done, Steve.